is not freedom. Over my shoulder, I see a clear view. All for my family, reason I'm blue. Goeiedag. Die film Mulan het sopas weer uitgekom in 'n spiksplinter nuwe formaat. Nie 'n animasiefilm nie, maar 'n film met regte, egte mense in. As jy die film nog nie gesien het nie, kan jy dit gerus saam met jou kinders of kleinkinders geniet. Uit die film kom die aanhaling. The flower that blooms in adversity is the most rare and beautiful of all. Sir? The flower that blooms in adversity is the most rare and beautiful of all. Dit het my laat dink aan die verhaal van 'n 10-jarige seentjie wat besluit het om judo te studeer. Ten spyte van die feit dat hy sy linkerarm in 'n motorongeluk verloor het. Dis nogal betekenisvol dat jy onthou dit was sy linkerarm. Die seun het met lesse begin by 'n ou Japaneese judo-meester. Die seun het goed gevorder, daarom kon hy nie verstaan hoekom sy afrigter hom na 3 maande se afrigting steeds net een beweging geleer het nie. Meester het die seun uiteindelik gesê, "Moet ek nie meer bewegings leer nie?" Die meester het geantwoord, "Ek besef dat dit die enigste beweging is wat jy ken, maar dit mag die enigste beweging wees wat jy ooit sal nodig hê om te ken." Die seentjie het nie regtig verstaan nie, maar omdat hy in sy meester geglo het en hom vertrou het, het hy bly oefen. 'N Paar maande later het die meester die seentjie na sy eerste toernooi toe gevat. Die seentjie het homself verras deur die eerste 2 kragmetings maklik te wen. Die derde kragmeting was effens moeiliker. Na 'n ruk het sy opponent ongeduldig geraak en op hom afgestorm. Die seun het vernuftig sy een beweging gebruik om die kragmeting te wen. Steeds verras deur sy eie sukses, het die seentjie die finale ronde gehaal. Die keer was sy opponent baie groter en sterker en meer ervare gewees. Vir 'n ruk het dit gelyk of die seun nie opgewasse was teen sy opponent nie. Besorg dat die seentjie dalk kon seer kry, het die skeieregter die geveg gestop. Die seentjie se afrigter het egter tussen beide getree en aangedring dat die geveg moes voortgaan. Die oomblik toe die geveg weer begin, het die opponent op die seentjie afgepyl. Spontaan het die seentjie die een en enigste beweging wat hy geken het om sy opponent vas te pen uitgevoer. Die seentjie het die kragmeting en die toernooi gewen. Hy was nou 'n kampioen. Op pad huis toe het die seentjie en die meester elke beweging en elke geveg ontleed. Toe het die seentjie die moed bymekaar geskraap om te vra wat hy regtig wou vra. "Meester, hoe kon ek daardie toernooi wen met net een beweging?" Die meester het na die seun gedraai en geantwoord, "Jy het om 2 redes gewen. Eerstens, jy het die moeilikste gooi in judo bemeester. En tweedens, die enigste bekende manier om jou teen daardie beweging te verdedig, is om jou opponent se linkerarm te gryp." Die seun se swakste punt het sy sterkste punt geword. Die dorings van die lewe is baie, maar die genade van die Here is voldoende wanneer ons swak is. Vir Paulus was sy doring in die vlees iets wat hy die Here gedurig oorgevra het om weg te neem. En telkens was die Here se antwoord nee. Hoekom? Want God het gesê, "My genade is vir jou genoeg." Wanneer jy swak is, is jy eintlik sterk.
Dink bietjie vandag. Wat is jou doring in die vlees? En gaan dink bietjie hoekom het die Here moontlik dit nog nie weggevat nie. Kan die rede juis wees dat daar die einste doring maak dat jy nodig het om die Here meer te vertrou? Dat jy meer afhanklik van hom moet lewe en meer op hom moet staatmaak? Miskien as die doring weg is, raak ons weer so gou selfvoldaan en op ons eie aangewese en trots. Net miskien is die doring op die stadium in jou lewe 'n seën. Want dit hou ons op ons knieë en dit hou ons bidend afhanklik van die een wat ons sterk maak wanneer ons eintlik swak is. Kom ons bid nou saam. Here, die doring in my vlees is nie lekker nie. En ek bid regtig dat U dit eerder wegvat. Maar solank dit daar is, kyk ek na U vir krag en leiding. Maak my dapper in my stryd en mag ek my geloof bly uitleef, sodat mense na my sal kyk en U sal verheerlik. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Mag jy 'n mooi dag hê en mag jy na die Here kyk vol geloof en vertroue en mag hy jou voetstap rig vandag. Mooi dag vir jou. Totsiens. To be loyal.